tkaninę widzenia. This is a chron pato pat na rivenie tini. What say, Dirk? Nothing like that. Ons is op pad na Erik en Nelia se trouwenie toe. My bietie Dirk doen die bestuurwerk. Ek het best man duties. Ek en my goeie vriende gaan 'n bietjie vir Erik help reg maak, foto's neem en al daai jazz. Hierdie is die behind the scenes van Erik en Nelia se trou. Cool. Thanks, dude. Cool, man. Hallo, almal sien net op. Is dit? Ja. Dan laat hulle pak aan. Ah, nee. Glad nie 'n slegte wen jy nie. The silver sixpence. Ek by die regte plek. Check hierdie. Ben jy op hom? Sê bly sê. Morris. Sê hallo vir die vlog. Ons gaan ouma. Vir die vlog. Hierdie is oom Erik. Hallo oom. Hallo Boeta. Gaan dit goed? Ja. Dis die bruidspa. Bruidegom. Tannie Alet vat my nou deur na die manne toe. Tannie Alet, haar lyk mooi. Wat sê Louis? Sê hulle vir die vlog. Sien hulle nou skerp, papa. Skerp. Jy is die eerste troep. Sê jy liter. Sê gereed. Hier is ys. Hier is ys in die sjelle. Tannie Alet het die dop gecover. Die ys. Nee, ek het nie die ys gecover. Sê hulle vir die vlog, Tannie. Hallo my darling. Wat is jy ander? Troep nommer 2, wat sê jy Lila? Lekker self. Gereed. Oeh, check hier zo. Troep nommer 3. Kom hier Nikki. Hallo. Sê hallo vir die vlog. Pieter, wijs een bykie vir ons jou pak daar so. Nee, sê hulle vir die vlog. Hulle vir die vlog. Sê hulle vir die vlog. Vlog Bota. Asai. Hulle sê hulle vir die vlog. Hulle. Sê hulle vlog. Yes. Nie met hom byt. Ons is op pad om foto's te neem. Mr. Lova Lova. Mr. Lova Lova. Mr. Lova Lova. Girl. Mr. Lova Lova. Die manne eet lekker honger. Check die snacks. Dat is wat vreemd. Nikki, wat is dit? Sê vir my hallo. Je maak kijk moest met vlog. Sê vir my hallo. Hallo. Dis seker al die 50 keer wat GP raai daar is vou. Of is seker al vir die 5de rageltjie wat hy daar is vou. Louis besig om sy te circumcise. Dit is reg, net sy das kry. As hy. Nikki is netjies geskeer. Sy ready le toi. Ja, glo bom. Erik. Kom gee so. Hierdie is die laaste woorde wat Erik spreek as 'n enkellopende man wat op kamera vasgevang word. Wat het jy om te sê? Let love rule. Yeah, let love rule. We got the let love rule. Let love rule. There we go, we leave it there. It's amper game time hier so in Dullstroom by die Silver Sixpence. Venue, stunning venue. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we're here.
Started from the bottom. Man, like deftig. Dis op pad om een laaste foto saam te neem. Ek gou die vlog neersit. Ons gaan 'n paar professionele foto's moet neem. Ah, kom die gaste. Ons is op pad na die woude. Beautiful venue hier in die woud. En Dominee is gereed, sy speech is reg. Bruidegom is gereed. En die best men is gereed. Hulle is gereed. Enige laaste woorde vir Erik? Nee, ek hoop hy's reg. Al sit Anetjie in die geel. Beautiful. Kyk my. Hierdie is letterlik oomblikke voor die groot kraak. Oomblikke. So kom ek wys vir julle wat hier aangaan. Sê net. Sê vir Erik. Sê vir Erik. Ons gaan net so 2 minute wees. Die sal die paas asseblief vir ons teken as getuies. Is reg so nou. Ja, die paas asseblief vir ons teken as getuies. Die seremonie is verby. Erik is 'n man. Nog nie, hy gaan vanaand 'n man wees. Erik hulle het so 'n bietjie admin om daar te doen. Ons gaan 'n bietjie die party join. Dis my beautiful date, Annette Winter. Nou is my broer. Sê hallo vir Erik. Hey Erik, pragtig. Lindu. Hierdie is die deel waar mense blomme op die bruid en bruidegom gooi. As jy nou iets kon sê vir die vlog, vir al die honderde viewers wat hierdie video gaan kyk, wat sê jy sê? Vote. Please go out and vote. Ons het 100,000 plus. It's all worth it. Vote, dis like and share. Vote. Sê hallo vir die vlog. Hallo. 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 Ja, dis. Maar al die bridesmaids in die vlog ry. Teresa, hello. Fine, hello. Act natural. Hopie. Hello. Hello. Baie geluk julle. Dankie. Hoe voel dit om getroud te wees? Amazing, né? Nee? Yes. Ja. Enige raad vir ouens wat nog getroud wil word? Man, ja. I'm sorry, can you clarify that last sentence for me? Ja. Sê net ja. Sê ja. Dis ideaal. Sê ja. A few moments later. Chicky, how's all the guests? Beautiful setting. Loving this venue. I guess not what they would be. Bella is ook in die vlog. Sê hallo vir die vlog, Bella. Hallo, hallo. Tafel nommer 2. Kom ek wys julle binne hoe lyk dit. Amazing. Lila, wys vir ons 'n bietjie mooi lyk dit binne. As jy daar kyk, is dit wit. As jy daar kyk, is dit wit. Daar's goed in die stoele, daar's goed op die tafels. Ou maar hoor. Goed wat in die lig staan op die tafels met blomme goeders in dit. Die kwaliteit van die spice en hier en hierso is verskriklik. Kyk, die bord is amper vasgemaak. Kyk hierso. Kyk hierso. Kyk hoe lekker is dit. Oh my goodness. Somebody ate the cake. Look at it. Dit was ek. Ek weet hulle het nog nie koek gesny nie, maar ek moes dit een appel. Ons sal niemand sê nie. Is die koek lekker? Ek hou my blom. Erika! Waar is Erika? Waar net? Nu kan ze Erika. Voor Erika. Ja, daar in. Aan die linkerkant. Met die rooi. Dit is een rugby skrom. Die most awkward photo shoot wat ek al ooit beleef. Shemshara, hoe maak Shemshara? Ons het nou net klaar gemaak. Plezier. Hoe was dit, Nikki? Terwyl Erik en Elia daar agter ons klaar maak, was 'n lekker photoshoot. Ons gaan nou gaan dans en partytjie hou. Hierdie was die behind the scenes van Erik en Elia se troue. Ons groet hier van die Silver Sixpence. Tot volgende keer, Blokbota. Oor en uit. My love, my love, my lover.
lover, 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 I'm in paradise whenever I'm with you. My mind, my mind, my, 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 my mind, well, it's a paradise whenever I'm with you. Ride on, ride on. I will ride on down the road. Yeah, this is like a video score. Check me out. It's long, well, it's a mighty long road, but I'll find you, I will hold you, and I'll be there. All those other boys, but this time it's real. It's something that I feel it. I know you heard it from those other boys, but this time it's real. It's all. Wat ons hier op die bord het, is 'n lekker stuk fillet steak, pompoen koekies en lekker mashed potatoes. Oh my goodness, and it looking good, eh? Baie lekker. Dirk. We proberen kosten.